As jy drome het, maar jy het nog nooit die moeite gedoen om dit te gaan neerskryf nie. Jy het nog nooit die moeite gedoen om 'n vision board te maak nie. Het jy enige idee hoe belangrik 'n vision board is? Ek het in 2024 vir die heel eerste keer 'n vision board gemaak. En ek het eers gedink dis baie airy-fairy, dis sommer net 'n klomp nonsens. Totdat ek gedink het ek gaan dit maar 'n go gee. Al my doelwitte wat vir my op my prioriteitslys was, het ek alles in 2024 bereik. 2025 maak ek die fout en ek het nie 'n vision board klaar gemaak nie. Die hele jaar deur het ek net aangeploeter. Niks het regtig gerealiseer nie. Toe maak ek vir my 'n vision board vroeg in Oktober en ek het op 'n nuwe program begin. Hierdie program het vir my ook gewys hoe om daai vision board elektronies te doen. Ek het dit gedoen en dis nou op my screensaver. As jy ook wil leer hoe om sulke tipe goedjies te kan maak sodat jy 'n vision board digitaal kan maak deur Canva te gebruik, ek jou graag uitnooi om na ons Canva kursus toe te kom. Daar's 'n 3-dag kursus wat in middel November gaan plaasvind en is heeltemal gratis. Kom kyk net wat jy alles met Canva kan aanvang en kry vir jou jou eie vision board. As jy wil deelneem daaraan, sê net vir my Canva hier in die comments.